Louis Ludik van die Haie is lank reeds 'n onderskatte speler en was die naweek loshande die beste van die Suid-Afrikaanse heelagters. In 'n saai bulle vertoning teen die Vos was die vlugvoetige Sampie Maastricht se buiging soos 'n vars bries. En sy vleuelmaat Bjorn Basson het sy gehalte onderstreep voor hy later met 'n ernstige besering van die veld is. Paul Jordaan se vertoning as senter teen die Stormers se Jean de Villiers wys hoeveel die jong haai ontwikkel het. Aan sy binnekant was Frans Steyn se stormlopies en goeie verdediging 'n sleutel tot die Haie se oorwinning. Morné Steyn het die week 'n knap 3 by sy goeie skopwerk gevoeg en sonder hom sou die Bulle waarskynlik verloor het. Daarom word hy die week rakelings bo Pat Lambie verkies. Onder die skramskakels was die rateltaai Kobus Reinach uitgeknip vir 'n armdrukkery soos Saterdag se wedstryd in Durban was. Dieselfde geld vir Duane Vermeulen wat ondanks die Stormers se nederlaag gedui het toe minder kuns en meer krag gevra is. Die Cheetahs het in hul eerste helfte minstens met die Chiefs saamgesels en in daardie tydperk was Lappies Labuschagne aan die voorpunt van alles wat goed was. Arno Botha het as baldraer goeie meters vir die Bulle gewen terwyl spanmaats daarmee gesukkel het. Maar vermelding moet ook van Jean Deysel van die Haie gemaak word. Die lenige Andries Becker verdwyn soms in wedstryde met 'n buitengewone fisieke aard, maar nie Saterdag teen die Haie nie. Die Cheetahs slot Lood de Jager is 'n absolute groentjie op die vlak, maar verdien tog 'n klop op die skouer vir sy spel in 'n verloorspan en dit teen die reekskampioen. In sy 100ste Super Rugby wedstryd was Doc Jannie ook 'n 100%er. Ervaring kan maar net nie gekoop word nie. Daarteenoor was die Stormers se beste speler die springlewendige haker Dion Fourie, wat hom kenmerklik soos 'n bykomende losvoorspeler gedra het. En dan was daar Tendai Mtawarira, wat die skramstryd op Kings Park met 'n ystervuis regeer het. Die Beast is dan ook ons speler van die week en alhoewel die Haie tans nog nie alle spiere bult nie, skort daar met hul skramwerk net mooi niks nie. In ons span van week 3 is Mtawarira, Du Plessis en Morné Steyn ook die enigstes wat in week 2 se span vervat was. Nog 'n groot week wag op ons spanne met die Stormers, Cheetahs, Haie en Kings almal in aksie. Volg gerus Sport 24 vir al die jongste rugbynuus van oral oor.